Nou vriende, goeiemôre. Ons is die Here nog dankbaar dat hy vir ons uitgespaar het, dat hy nog 'n nuwe dag tot ons lewens toegevoeg het. Die gebed van my hart is dat die Here vir ons baie ryklik sal seën vanmôre ook by ons oordeenking, waar ons gaan stil staan by die gedagte van my siels beminde. Ek wil u groet met die pragtige woorde van Halleluja lied 63. Dit gaan oor hierdie Here Jesus Christus, wie ons bely ons redder en verlosser is. Daar staan in Halleluja lied 63, daar reis langs die wolke 'n lieflike naam, wat hemel en aarde verenigd is saam. Geen naam is so dierbaar en soet vir ons hart. Dit balsem ons wonde en heel al ons smart. Die koorgedeelte vra die vraag: ken u die naam so soet? Die naam dra my heiland, hy red deur sy bloed. Vandag vriende, ek het daaraan gedink, aan die einde van my en jou lewe, gaan dit nie oor by watter kerk ons ingeskakel het en watter vertaling Bybel ons gelees het en watter tipe liedere ons gesing het nie, alhoewel al hierdie goed belangrik is. Die belangrikste vraag aan die einde van my en jou lewe gaan wees: ken u die naam so soet? Ken u hierdie dierbare Here Jesus Christus, God wat mens kon word het, gebore uit die maagd Maria, wat 'n sondelose lewe gelei het, 'n eenmalige, volkome, volmaakte dood gesterf het, sodat elkeen wat aan hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Aan die einde van my en jou lewe is dit die allerbelangrikste vraag. Ken ons hierdie Here Jesus Christus en ken hy ons? Nou vriende, as ons vanmôre gaan praat oor die gedagte van die sielsbeminde, dan vind ons dit daar in die boek Hooglied. Telke male lees ons die woordjie van 'n sielsbeminde of my beminde is myne en ek is syne. En vanmôre lees ons bietjie daar uit Hooglied 1 vers 7. Vertel my tog my sielsbeminde, waar laat u wy? Waar laat u smiddags die vee lê en rus? 'n vraag wat gevra word. In die Engels is dit baie mooi. In die Engels stel dit so. Hy sê: vertel my tog my sielsbeminde, is dit vertel my tog you who I love. You whom I love. En vriende, het vir my so mooi toe ek hierdie woordjie sielsbeminde, en ek kyk na die Engels, die een wat ek lief het, en ek wil vanmôre 'n bietjie met u praat oor die gedagte van hierdie sielsbeminde. Of u hom ken, of u hom volg, of u die pad saam met hom stap. Want u sien, dit is die kern van ons godsdiens, 'n persoonlike verhouding met hierdie sielsbeminde, the one whom I love, my sielsbeminde. En ag vriende, daar is 'n paar gedagtes wat vir my na vore kom as ek dink aan hierdie sielsbeminde. In die eerste plek, ek kan hierdie sielsbeminde alleen lief hê, omdat hy my eerste lief gehad het. Die Bybel sê vir ons dat Christus het ons lief gehad toe ons nog sondaars was. En dis die eerste gedagte wat ek wil hê u moet vanmôre by stil staan en wat u moet aandink. U het Christus lief vir een rede, omdat hy u eerste lief gehad het, omdat hy my eerste lief gehad het. Ek het nie die inisiatief geneem om hom lief te hê nie. Die Bybel sê ons was van geboorte af rebelle teenoor die Here. Romeine 3, niemand soek God nie, daar's niemand regverdig voor God nie. En tog, vanuit die luisterryke hemel, daal hy na hierdie aarde neer, om sy liefde aan ons te openbaar. So daarom kan ons sê, hy is die een wie ons lief het, omdat hy ons eerste lief gehad het. Dan die tweede gedagte, vriende, ons het hom lief vir wie hy is in sy wese. Die Bybel sê vir ons, hy is die Alfa en die Omega. Hy was van ewigheid en hy sal tot in ewigheid wees. Hy is die begin en hy is die einde. Hy is die een wat hierdie wêreld in die lewe geroep het en hy hou hierdie wêreld in stand deur die krag van sy woord. En daar sal 'n dag aanbreek, vriende, waar hy 'n einde aan alles sal maak en op die troon van die hemel sal sit en vir ewig sal regeer as die koning, as die Here, as die meester en as ons wonderlike verlosser. Daarom het ons hom lief vir wie hy is. Hy is genadig, hy is barmhartig, hy is lankmoedig, hy is sagmoedig, hy is nederig van hart. En die Bybel sê, ons kan van hierdie sielsbeminde van ons kom leer. Dikwels wanneer die lewe vir my woes raak en dinge raak vir my te veel, dan dink ek aan my sielsbeminde. Dan dink ek aan die Here Jesus wat self deur geweldige lyding en pyn en stryd gegaan het, misverstande, vervolginge. En hy kom en hy sê in Matteus 11:28, hy sê, kom en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. Vriende, ons het hierdie sielsbeminde lief, omdat ons eerste lief gehad het, ons het hom lief vir wie hy is in sy wese, maar ons het hom ook lief, omdat hy ons kom vrykoop het van ons sonde. Het jy al daaraan gedink, vriende? Die Bybel sê vir ons, silwer en goud kon ons nie loskoop van ons sonde nie. Dink bietjie aan al die skatte en rykdom in hierdie wêreld. Vriende, daar is mense wat baie ryk is. En as ons al hulle geld saamsit, al hulle goud, al hulle silwer, en selfs die wêreldse goud en silwer, kon dit nie een siel vrykoop van sy sonde nie. Daarom sê die Bybel, dat Christus het sy lewe gegee,
Die God-mens moes kom sterf het, sodat ons van ons sonde vrygemaak kan word. En ek wil vir u sê, dis die enkel grootste genadegawe wat God aan ons kan gee. Mense soek vandag genesings, hulle soek geld, hulle soek voorspoed, hulle soek geluk, hulle soek al die verkeerde dinge. Terwyl die Bybel vir ons baie duidelik sê, die enkel belangrikste dinge in my lewe en in jou lewe, is dat ons hierdie sielsbeminde moet beter leer ken, ons anker in die waarheid van sy woord, ons moet groei in die kennis van hom, sodat ons nader aan hom kan beweeg, om hom lief te hê met ons hele hart, met ons hele siel, en met al ons krag. Ag vriende, dikwels is mense so besig met godsdiens, hulle is so besig met argumente oor sekere teologiese sake, en ek sê nie noodwendig dis verkeerd nie, maar dikwels in hierdie argumente mis ons die punt, en dit is om by Christus uit te kom. Die wêreld sê, hieraan sal die wêreld weet dat julle my lief het, as julle my gebooie bewaar, as julle in my waarheid geanker bly, as julle groei in die kennis van hom, wat julle uit die duisternis gered het, en oorgebring het na sy wonderbare lig. So dis die gedagte wat ek vanmôre in u midde wil laat. Ken u die naam so soet, die naam dra my heiland, hy red deur sy bloed. Ken u hierdie sielsbeminde, the one whom I love. Kan u vanmôre sê, ek het hom lief, met my hele hart, siel en verstand, omdat hy my eerste lief gehad het, omdat hy kosbaar en wonderlik in sy persoon is, omdat hy my vrygemaak het van die grootste ellende, dis van my sonde. Hy het my uit die duisternis oorgebring na sy wonderbare lig. Eens was ek 'n helleling, nou 'n hemeling. Eens was ek in die duisternis, nou is ek in die lig, op pad na God se heerlikheid, en ek gaan hom eendag in die ewigheid sien, soos hy is. Mag die Here u genade gee, en mag dit u en my strewe bly, dat ons kan sê, vir my is die lewe Christus, en die sterwe 'n wins. Vriende, groete vir u, seën, mooi dag verder, tada.